Gaan sover baie baie goed met my tweede probeerslag vir die 72 uur sardiens challenge, julle. So ek het nou die Woolies een probeer, of ek gaan hom nou probeer. Dit is die Sild sardiens, dis daai een, Sild met canola. So ek moet sê, gisteraand was bietjie moeilik vir my, want my man lê langs my met 'n pak chips en ek is soos in, oh. So ek het gisteraand 2 pakkies sardiens geëet, net om daai craving van kos weg te kry. En hier is actually nou die eerste keer wat ek eet vanoggend, want ek het nog heeltyd gewerk. So ja, dis in die mind ook, julle. Jy kyk, ek kan nou pizza klaarmaak, hoor, vinnig. Maar ek hou ervan om myself te challenge. Ek wil vir myself bewys ek is sterk genoeg om so iets te kan doen. Maar dit is nie maklik nie. Ek het gisteraand vir my man gesê, ek gaan nou nie kombuis nie, ek sien jou later in die kamer, okay. So ja, en ek kry regtig waar koud. Ek gaan hierdie sardiens nou 'n bietjie warm maak. Ek weet nie of dit lekker gaan wees nie, maar ek gaan dit bietjie warm maak. So onthou, julle gaan Google Dr. Boz, Boz, gaan luister wat sy alles sê oor die 72 metabolisme detox, of sy noem dit 'n kickstart. Ek is mal daaroor. En ja, cheers. So myne hou eers Maandag 9uur op.